Amen, wat een voorrecht om vanavond vir u by die huis te kan bedienen. En wat een voorrecht om vanavond samen met u die oude jaar uit te kan gaan en een nieuwe jaar in te kan gaan. En om te vertel van Godse grootheid en Godse genade, Godse kracht en sy sterkte. En ek weet nie van jou nie, maar ek het, terwijl ek vanmiddag gesit en denk het oor die inperking en die klas van goed en al die negatieve goed wat daarin gekoppel is, toe kom daar ook een paar positieve gedagtes op. En ek wil vandag vir julle sê dat ek weet verseker dat dit maak nie saak waar ons is of waarin ons gaan nie, God is by ons. En dit maak vir my vanavond die meeste sin en dit maak het vir my vanavond so lekker om die naam van die Here te kan groot maak. As jy jou Bybel het, kan jy saam met my lees en ons gaan saam lees in Exodus die 14de hoofstuk en ons gaan daar een versie saam lees, vers 13 en dan wil ek ook graag vers 19 en 20 vir julle saam lees. Exodus 14 vers 13 sê, maar Moses het aan die volk gesê, wees nie bevrees nie, staan vas en aanskou die verlossing van die Here, wat hy vandag vir julle sal bewerk. Want soos julle die Egiptenare vandag sien, sal julle hulle nie weer sien in ewigheid nie. En dan vers 19 en vers 20 het my hart regtig aangeraak. Hy sê, en die engel van God wat voor die leer van Israel uitgetrek het, het daar weggegaan en achter hulle aangetrek. En die wolkolom het ook voor hulle weggetrek en achter hulle gaan staan. So het het dan tussen die leer van die Egiptenaars en die leer van Israel ingekom. Die wolk was daar met die duisternis en dit het die nacht verlig, zodat die een nie nabij die ander gekom het, die hele nacht deur nie. Kom ons bid saam, dan vra ons die Here om saam met ons hier die vergadering te open. Vader, baie dankie dat ons vanavond na u toe kan kom en kan sê, Abba Vader, want u is ons Vader, dankie vir die grootheid, die genade, die kracht en die sterkte, en ek wil vanavond kom en sê, Here, daar is niemand soos u nie, ek het u waarlik lief met alles wat binnen in my is, my hele hart, siel en wese, roep vanavond uit na God toe, en het verklaar hoe groot is ons God vanavond. Here, ek wil vanavond kom en sê, dankie vir die jaar wat tot die einde gekom het, Here, maar dankie vir die deurbraak wat ons gaan hê in 2021. Here, dankie dat ons vanavond kan verklaar, is ons bergvesting, is ons rots, is ons kracht en ons sterkte. Ek eer u daarvoor in Jesus se wonderlike naam, en die volk van die Here sê, Amen, halleluja. Ek wil vanavond so'n bietjie met jou gesels rondom die gedachte, ons het die deurbraak wat voorlê. Is baie interessant, ek het gaan lees vanmiddag weer, toe gaan kyk ek na hoe Israel uit Egipteland uit weggetrek het, en al die dinge wat daar gepaard mee gegaan het, en al die goed wat hulle moes oppak, en hulle moes reg wees, en hulle moes een paas eten bereid het, wat hulle geëet het, om weg te trek, en toe moes hulle die bloed aan die deurposte smeer, en ek verstaan al hier die goeders, maar die oomblik toe hulle daar uittrek, was daar iets gewees, wat die Egiptenare kwaad gemaakt het, en dit was die dood van hulle eersgeborene kinders. Nou die oomblik toe ek daarna gaan kyk, toe begin ek dadelijk te besef, dat dit sal enige mens ontstel, wanneer jou kind sterf as gevolg van iets. En dadelijk toe gaan denk ek daaraan, dat ons lopende jaar, wat ons noem 2020, die jaar van COVID, en die jaar van probleme en last en bekommernisse, en dis nogal snaaks dat, hoe hier die ding ons naderhand so ingeperk het, dat ons naderhand met maskers moet rondloop, en ons hande moet sanitize, en al hier die klas van dinge, en terwijl ek so vanmiddag naar dit sit en kyk, toe denk ek daaraan, dat is die vijandse grootste ding in sy hele lewe is, wanneer hy die kinders van God kan inperk in sekere dinge. Ek wil vandag vir jou sê, 2020 het my een paar dinge geleer, en die eerste ding wat het my geleer het is, dat hy het my geleer om in die huis te bly, maar hy kon my nie keer om God sy naam groot te maak nie. Hy het my geleer om partykeer dinge weg te steek en dinge te probeer
probeer te verby te kom, maar dit het my nie gekeer om te doen dit wat God wil hê ek moet doen nie. Ek wil vandag vir jou sê, hulle kan sê die kerke kan nie by mekaar kom nie, maar hulle kan nie die kinders van God keer wanneer ons God se naam in eenheid begin groot maak nie. Hulle kan ons nie keer om vanaand 12:00 ons oë oop te maak en te sê loof die Here, want hy is goed en aan sy goedheid is daar vir my geen einde nie. Hulle kan my nie keer om, maak nie saak waar ek is, myself te bevind en sê Here, ek wil hierdie jaar ingaan met u aan my sy, want ek weet Here, dit wat verby is kan ek niks aan verander nie, maar dit wat voor my lê, weet ek God is reeds in hierdie saak in. Toe ek hier die gedeelte lees, was my hart regtig opgewonde geweest, want ek het 'n ding gesien wat my rarig geroer het, en dit is dat hier kom die Israeliete by die skelf en hulle word ingeperk. Hulle word van die kante en van achteraf, van die kante is daar berge, voor hulle lê see, en van achteraf is die vijand besig om in hulle hoek te drijf. Nou, ek weet nie van jou nie, maar my pa het my altyd die ding geleer wat gesê het, dit maak nie saak wat se dier dit is nie. Die oomblik as jy om in 'n hoek drijf, is dit die gevaarlikste dier wat daar is. Kan ek maar vanavond vir jou sê, die vijand probeer om die kinders van God in 'n hoek te drijf, en dit maak my nie vanavond bang of angstig nie. Dit maak my opgewonde, want ek weet, wanneer die kinders van God in 'n hoek gedraai word, is ons zeer sekerlik besig met die regte dinge. Wanneer ons in 'n hoek ingedraai word, kan ek verseker weet, dat dit wat voor lê, is soveel groter as dit waardeur ek gekom het. My stryd bepaal nie vanavond wie ek is nie, maar die oorwinning wat ek gaan behaal in Christus Jesus, bepaal vanavond wie ek werklik in hom is. Die Bybel sê, dat hier die Egiptenaar, hier die koning, vat 600 van die beste van sy strydwaans, en die beste van sy vegters, om teen Israel op te trek. Nie teen 'n leermag nie, teen Israel. En dit was vir my geweldig interessant geweest, dat God toelaat, dat hy Israel inhaal. Maar die oomblik toe hy hom inhaal, gebeur daar iets wat vir my amazing is, en dit staan in vers 19 en in vers 20. Hy sê daar so in vers 19 en vers 20, dat die oomblik toe hulle hulle inhaal, toe het dit wat voor hulle uit beweeg, die engel van die Here, sowel as die wolkolom, nie meer voor hulle gaan staan nie, maar uit agter hulle in beweeg. Ek het dit nog nooit raak gelees nie, maar ek het dit vandag raak gelees, dat hulle staan by hierdie see wat hulle keer, die berge aan die kante, en die vijand van agteraf, en God beweeg tussen hulle en hulle vijande in. Ek weet nie vanavond van jou nie, maar ek kan vanavond verklaar, ek is so opgewonde om te kan sê, ek weet dat God vanaand tussen my en my vijande in beweeg. Ek weet vanaand verseker, dat al het hulle my in 'n hoek probeer druk, en my probeer keer om nie te doen wat ek wil doen nie, ek wil vanaand sê, you can push me down, but you will never defeat me, for I am a child of a living God. Hy sal my beskerm, van voor, van achter, van bo, van onder, van links, van rechts, hy sal my beskerm, want hy is my God vanavond. Jy sien dit het my hart rarig lekker laat voel, die oomblik toe ek begin verstaan wat besig is om te gebeur. Jy sien ons as mense is baie keer so gefokus op die vijand achter ons, dat ons nie besef God het reeds vir ons 'n pad vorentoe oopgemaak nie. Ek weet nie van jou nie, maar 2020 lê vanaand soos 'n vijand agter my. Daar het soveel dinge verkeerd geloop en soveel dinge gebeur in 2020 wat ek nooit in my lewe of tog ooit wil oor hê nie. En dit maak dat baie mense vreesagtig is vir 2021, pastoor, want daar is 'n tweede wave op pad van COVID en
dinge lyk al hoe slegter in die klas van God. Ek wil vanavond vir jou sê, kind van God, staan vas en aanskou die oorwinning wat God vir ons as kinders van die Here gaan bewerkstellig. Staan vas en weet, hy sal jou nie begewe nie en hy sal jou nie verlaat nie. Al moet hy voor jou uitbeweeg en achter jou inbeweeg, maar hy sal vanavond jou vijande van jou afweer. Hy sal jou vijande vanavond achter jou inplaas, zodat jij vanavond kan voor en toe beer. Kan ik maar vanavond vir jou sê, dit sê nie, die vijand gaan nie kom nie, hy gaan probeer met al sy mag en al sy mening, maar wat ek vanavond weet is, ek dien een God wat lewe, en omdat hy lewe, sien ek kans vir die dag van morgen. Dit maak nie saak, of die see voor my lê nie, ek weet my God kan een pad deur die see maak, vir my en vir jou vanavond, wanneer jou omstandighede onmoontlik is, dink vanavond daaraan, ons dien die God van die onmoontlike, dat selfs die natuur gee ag aan hom. Ek weet van geen mens wat die natuurwette kan oorskry nie. Daar is die natuurwet van gravitasie en al hier die klas van goeders. En ek weet dat geen mens hier die natuurwette kan oorskry nie. Maar as jy gaan na die een toe, wat die wette neergeskryf het, wat die bepaling gemaak het, hoe elke wet werk, wil ek vanavond vir jou sê, there's nothing he cannot do. Wil jy net daar waar jy sit vanavond, of het jy in die sitkamer is, of onder jou laapas, en of jy vanavond jou bed lê hiernaan kyk, ek wil vanavond vir jou sê, sê hier die woorde, there's nothing my God cannot do. There's nothing my God cannot do. There's nothing my God cannot do. Ek weet nie van jou nie, maar dit bring 'n opgewondenheid in my hart in. Die oomblik wanneer ek sê, daar's niks wat my God nie kan doen nie, dan weet ek vanavond verseker, dat elke probleem, en elke las, en elke bekommernis, en elke ding wat voor my lê, my God reeds die antwoord voor het. Ek het vandag met iemand gepraat en die persoon sê vir my, ek is so bang vir 2021. Ek sê, hoe kan jy bang wees vir iets wat jy nog nie eens gesien het nie? Hy sê, maar die voorspelling van 2021, lyk het vir my, ons gaan verdrink. Ek sê, verdrink? Hy sê, verdrink in probleme en laste en COVID en situasies en goed. Ek sê, ah ja, shame, dis moeilik. Ek sê, maar ek weet vanavond verseker, dat is wanneer ek kom tussen my en die see, dat ek weet God sal ingryp en sal doen wat hy beloof het om te doen. Die woord van Here sê, God gee Moses die opdrag en hy sê, steek jou hand uit oor die see, steek jou staf uit oor die see en kyk die verlossing wat ek sal bewerkstellig. Die Bybel sê dat die see het kante toe geskuif. It came apart, daar het mure ontstaan aan die kante van die Israeliete. Achter hulle was daar een wolkolom en een vuurkolom wat altyd voor hulle was, maar wat nou gekeer het, dat hulle vijand voor hulle kan inbeweeg. En die Bybel sê, dat hier die wolkolom en hier die vuurkolom het verwarring veroorsaak onder die Egiptenare. Baie van hulle het vir die koning gesê, kom ons waai, jy kan mos sien, dis 'n God wat hulle beskerm, die God van Israel beskerm hulle. Maar die Bybel sê die koning se hart was so verhard gewees, dat hy het gesê, maak nie saak wat nie, ek wil hulle laat doodmaak. Ek wil vanavond vir jou sê, ek is so bly, dat die vijand die woord van die Here sê, die duivel is daarop uit om te steel en te beroof en om dood te maak. Ek weet vanavond, die vijand sal alles probeer om my geestelike lewe dood te maak, voor ek 2021 kan betree. Maar ek kan vanavond verklaar, ek lewe en omdat ek lewe, weet ek vanavond verseker, God het vir my reeds een pad voorberei. Ek dink daar hele nacht was die Israeliete op hulle knie gewees gesê, Here, maak vir ons een pad waar daar nie een pad is nie.
Ek weet nie van jou nie, maar ek het gisteraan terwyl ek lê en bid, toe sê ek, Here, maak weer vir die kerk van God 'n pad waar daar nie 'n pad is nie. O Here, dat die vyand en die wêreld sal kan sien, we are not like them. We are totally different. Pastoor, hoe kan jy vanaand so sê? Is baie maklik, want ek dien 'n God wat die onmoontlike moontlik maak. Die woord van die Here sê dat die oomblik toe die see oopgaan, het hulle op droë grond daar begin deur beweeg. Hulle en hulle diere en hulle waantjies en alles wat hulle gesleep het, hierdie mense was op pad op 'n uittog. Hulle was op pad om te trek. Het hulle op droë grond daar begin deur beweeg. En die woord van die Here sê dat terwyl hulle deur beweeg het, het die water soos mure aan die kante van hulle gestaan. Ek dink is die eerste aquarium gewees. So 'n bietjie gekyk wat daar binnekant aan die gang is. Kyk hierdie vis in. Maar kan ek hierheen kry? Nee, loop. Ek wil hê ons moet deurkom. Hier is 'n vyandsmag wat agter ons aan is, wat probeer om ons dood te maak. Ek wil vanaand vir jou sê, ek weet nie van jou nie, maar die vrees van 2020 gaan ek nie saam met my vat in 2021 in nie. Die dinge wat agter my is, gaan agter my bly, want God het vir my beter en groter dinge voorberei vir 2021. Ek weet nie van jou nie, maar ek voel ek is in 'n hoek vasgedruk deur die regering, deur die COVID situasie, deur die dinge wat aangaan, is die kerk in 'n hoek gedruk, maar dit maak ons die gevaarlikste wapen. Waarom? Want nou kan die kerk weer vertrou op 'n lewendige God en sê, Here, ons sien nie 'n ander uitkoms behalwe U nie. En daarom wil ek vanaand uitroep, o God van die eeue en Here van die leerskare, maak vir ons 'n pad in 2021 dat die vyand nie daardeur sal kan kom nie. Die woord van die Here sê, toe die Egiptenare deur is, ag, toe die Israeliete deur is, toe volg die Egiptenare. But it was a bit more difficult. Die woord van die Here sê, hulle strydwaans het vasgevang. Hulle het in hierdie see se sand in weggesak. Things started to happen. Ek weet nie van jou nie, maar as ek kyk na 2020, dan sien ek hoe die dinge besig is om toe te maak, hoe mense besig is om af te sluit, en pastoor, ek het my werk verloor, en ek het my huis verloor, en ek my kar verloor, my vrou en my kind, en pastoor, ek het soveel dinge in 2020 verloor, as hier die jaar net wil toemaak. Ek wil vandag vir jou sê, ek wil nie hier die jaar moet afsluit, voordat my vyand nie binne in die see is nie. Ek wil nie hê hier die jaar moet afsluit voordat my vyand my nie begin volg om my dood te maak nie. Ek wil nie hê hier die jaar moet afsluit voordat my vyand nie agter my intrek nie. Want God is besig om 'n pad oop te maak vir die kinders van die Here. Die woord van die Here sê, en hier die Egiptenare intrek, het hulle waans het vasgeval en hulle het gesukkel. Hulle kon nie deurkom nie. They couldn't get close enough. Man, dit het my hart so aangeraak toe ek het vanmiddag raak lees. Ek wil vanavond vir jou sê, jy kan die vyand sien, maar hy kan nie naby kom nie. Hoekom nie? Want my woord sê in Jakobus 4:7, onderwerp jou aan God, weerstaan die duivel en hy moet van jou wegvlug. Ek weet nie van jou nie, maar 2020 wil ek vanaand sê, ek is onderworpe aan 'n lewendige God. Ek weier vanaand dat enige iets van 2020 wat my negatief beïnvloed het, wat my probeer downrun het, wat my probeer doodmaak het, vanaand saam met my in 2021 in te kan gaan. Ek wil vanaand vir jou sê, dit het my hart opgewonde gemaak toe ek sien dat die vyand begin vasval. Ek wil vanaand vir jou sê dat die oomblik toe ek sien dat die vyand begin vasval, I knew God was up to something. Toe hierdie klomp Israeliete deur is, toe sê hy vir Moses, sien jy die vyand? Hy sê, ja Here, hy sê, het ek vir jou gesê, jy sal hulle sien,
en dan sê julle nooit weer sien nie. Hy sê, Here het so gesê, hy sê, steek het jou hand oor die see. En die oomblik, toe hy sy hand so oplig, toe kom die mure van water, en hulle val in mekaar, en hierdie klomp Egiptenare verdrink, binne in die Skelfsee. Ek denk hier aan hierdie kant was een klomp, Israëlieten wat gesê het, wel, misschien moet ons plan maak om hulle hier vast te keer, dat hulle nie kan deurkom nie. Misschien moet ons krijgers hier die kant sit, laat ons probeer om hulle te keer, dat hulle nie tussen die volk ingaan nie. Maar die oomblik toe God in die saak inkom, en hier die waterval, toe staan daar een hele leermag, met hulle hande in die lig en sê, ons het die oorwinning behaal. Maak nie saak wat gebeur het nie, we are more than conquerors in Jesus. Ons het reeds die oorwinning behaal. Ek wil vanavond vir jou sê, dit het my hart excited gemaakt om te dink dat net soos God die see kan toemaak, kan hy vanavond die hart seer en die pijn en die probleme en jou vijande van 2020 in een seconde toemaak. Jy sien is wanneer jou hart gefokus raak op God, dat God die uitkomst kan begin breng. Is wanneer jy vastgekeer voel in een hoek, ek weet nie van jou nie, maar ek het toe hulle die inperking aankondig, toe gaan ek op my knie en ek sê, Here, hier is nie regverdig teenoor die kerk nie, hier is nie regverdig teenoor die kinders van God nie, is daar nie een ander manier nie, is daar nie iets wat ons kan doen nie, en God sê, moet nie probeer om my hand te skuif nie, ek is bezig om jou te positioneer vir die deurbraak. Ek wil vanavond vir jou sê, ek glo en vertrou, en ek maak die stelling en ek verklaar dit vanavond, die kerk sal sterker opstaan in 2021 as ooit van tevore. Ek glo vanavond dat die kerkse deurbraak, die kerkse oorwinning, lê nie vanavond in wat hulle doen of wat hulle sê nie, dit lê in hulle vertroue in God vanavond. Dit lê daarin dat ons eers vastgekeer moes word, dat ons eers in een hoek gedryf moes wees, dat ons eers moes gevoel het, daar's nie een ander uitweg nie, dat ons weer kan roep en sê, Here van die onmoontlike, maak vir ons een pad oop, vir die jaar wat voorlê. Ek wil vanavond vir jou sê, dat het my hart rarig so opgewonde gemaakt, toe ek daarin gaan sit en dink, want ek het dadelijk besef, God's busy preparing you for a breakthrough. God is bezig om jou voor te berei vir 'n deurbraak. En ek wil begin afsluit. Ek wil vanavond vir jou sê, dat toe ek mooi hieroor gaan sit en dink, het my hart regtig opgewonde geraak, want ek het gou toe verder gaan lees. Hy sê in vers 28, en toe die waters terugvroei, het hulle strijdwarens en hulle ruiters van Farao, sy hele leermag wat achter hulle die see ingetrek het oordek, geen een van hulle het oorgeblei nie. No one survived. Nie een kon deurkom nie. Ek wil vanavond vir jou sê, God hier die deur van 2020 toemaak, moet jy verstaan, niks wat daar gebeur het, sal kan deurkom in 2021 nie. Pastoor, ek het soveel probleme en last aan hierdie kant, ek weet nie, hoe kan ek net, ek wil vanavond vir jou sê, staan vast en aanskou die weg wat God vir jou oopmaak. Sê my Bybel nie, dat Jesus maak die verklaring en sê, ek is die weg, die waarheid,
en die eeuwige lewe. En niemand gaan naar die Vader behalwe deur my nie. Ek wil vanavond vir jou sê, jou deurbraak lê voor die deur. Die kerk was nog nooit so ryp vir herlewing, so ryp vir 'n deurbraak, soos nou nie. Pastoor, die Bybel sê in die laaste dae sal die wat afvallig is, meer afvallig word, en die wat God dien, sal skoner en reiner word. Ek wil vir jou sê, ons staan op die vooraand van herlewing. Pastoor, hoe gebeur herlewing wanneer kinders van God vasgekeer voel en hulle self weer tot God begin wend? Then you'll know God will make a way where there seems to be no way. Ek wil vanavond vir jou sê, miskien sit jy vanavond in jou huis, miskien sit jy in jou sitkamer, onder jou lapa, miskien sit jy buitenkant, miskien sit jy in jou bed. Maar miskien moet jy net vanavond jou hand uitsteek en sê 2020, no more. Niks wat die vyand teen my inbring, sal kan staande bly nie. No more. En kyk hoe God vanavond jou vyande voor jou uitdelg. Kyk hoe God vanavond jou vyande voor jou laat verdrink. Heer, ek verstaan nie, hoekom moes hulle deur die see gaan nie, want my vyande kon nie swem nie. Daar sekere plekke wat God jou gaan deurvat, omdat hy weet jou vyand kan nie daar neerkom nie. Maar jy sal moet begin luister, sê die Here. As ek sê, tel op jou hand, tel op jou hand, steek het uit en sê, tot hier toe nie verder nie. No more. In the mighty name of Jesus Christ. Kyk hoe die vyand agter jou begin verdrink. But this is not the end of the road. As ek voor my kyk, dan sien ek 'n weg wat voorberei is vir die kinders van die Here. Ek sien die deurbraak vanaand vir hulle wat God gaan soek in 2021. Ek sien vanaand oorwinning vir hulle wat God gaan volg, al is het deur die see. As jy vanaand sê, Here, ek wil klaarmaak met my vyand, ek wil klaarmaak met 2020, steek jy jou hand na 2020 toe, sê, Here, ek loop 2021 in met hande in die lig wat sê lofprysing en aanbidding. I am more than a conqueror in Jesus Christ. En Here, ek eer U vir dit wat U vanaand vir ons doen. Vader, baie dankie dat ons vanaand na U toe kan kom. En dankie dat ons weet, Here, dat U laat gaan ons 2020 uit met die wete, God maak 'n pad in 21. En ek is so dankbaar en bly, Here, dat ek hoef nie vanavond angstig rond te kyk nie, ek hoef nie vrees bevange te wees nie, want my vyande is reeds besig om te verdrink agter my. Ek sien 'n kerk wat united is, ek sien 'n kerk wat saam staan, ek sien 'n kerk wat saam die naam van God begin groot maak vir die deurbraak en die oorwinning in 2021. En Here, ek sal U loof, ek sal U prys, ek sal U verheerlik, want daar is niemand soos Koning Jesus nie. Amen en amen. Ek wil vanavond vir jou sê dat dit maak my hart soveel opgewonde as ek net hieraan kan dink, aan wat God op 'n daaglikse basis in ons lewens doen. En ek wil hê as jy
vergeet het om jou nagmaal goedjies by mekaar te kry, gaan kry dit gou vannacht. Ons gaan jou gou so 10, 20 sekondes gee, hardloop gou, gaan kry gou jou nagmaal goedjies by mekaar. Al is het brood en water vanavond, het maak nie saak nie. Ek gee nie om wat jy gebruik nie. Ek wil hê jy moet net vanavond nagmaal gebruik en sê, in die nacht wat hy verraai is, het hy die brood geneem en hy het dit gebreek. Hy het gesê, hier is my lichaam. Ek weet nie vanavond van jou nie, maar ek kan nie vanavond 2021 ingaan sonder om nie. Ek kan nie vanavond 2021 ingaan sonder my God nie. Hier het my bewaar hier 2020. Maar ek weet, ek gee my die deurbraak in 21. Daarom wil ek jy met vanaan die broekje in jou hand vat en sê, Heere, soos wat ek hier die broekje in my hand vat vanaan, gaan ek sê, ek vat my deurbraak in 2021 in die naam van Christus Jesus. Die naam bo elke naam, kom ons gebruik nagmaal saam. Net so het hy na die tyd gekom en die beker geneem en gesê, hier is my bloed tot vergeving van baie van julle sondes, van al julle sondes. Here, ek het soveel dinge in 2020 verkeerd gedoen dalk, wat vanavond bedek moet word, en ek wil vanavond bid, Here, soos wat ek hier die beker vanaand drink, soos wat ek het vanaand in my mond insit, wil ek bid, Here, dat dit die sonde van 2020 sal wegwas. Dat dit my bekommernisse en my laste en my vijande sal wegwas. In die naam van Christus Jesus, Here, maar dit verseel my met die bloed. Daarom kan ek sê, dankie, Here, vir die bloed van Christus Jesus. Kom ons sit so, en sê ons net dankie vir die bloed. Vader, dankie dat ons deel kon hê aan die lichaam vanavond. Dankie dat ons 2021 ingaan en met blydskap in ons harte oorwinning in ons gees, en dankie dat ons kan verklaar, Here, U is ons Alpha en ons Omega. En Here, ek wil vanaand bid, ek sluit die jaar af, en Here, soos wat die wolkolom en die engel tussen die vijand en Israel in beweeg het, tussen Egypte en Israel in beweeg het, wil ek vanaand bid, Here, dat u engel en u vanaand tussen ons in een jaar van zwaar kry, in een jaar van downfall in beweeg. Here, maar laat ons die deurbraak en die oorwinning sal sien wat u in 2021 vir ons bewerkstellig. Psalm 50:15 sê, roep my aan in die dag van jou benauwdheid, ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer, Here, ek kan nie 2021 ingaan, as ek nie vanaand sê, Here, ek eer u, vir wat u reeds in my leven gedoen het nie, ek eer u, vir wat u nog in my leven gaan doen, en dankie dat die kerk op die vooraand, van een deurbraak is, soos nog nooit van tevore, in hulle levens nie. Ons loof u, ons prys u en ons verheerlik u in Jesus naam. Amen. Nou my gemeente ken my, ek kan nie altyd ophou sonder laaste gedagte nie. En my laaste gedagte vanavond is, mag 2021 die jaar wees, wat God jou
in jou positie in plaas en jy jou volle potentiaal kan bereik soos nog nooit van tevore nie. As jy terugkyk op 2020, sal jy sê, Here, ek kan nie glo dis waar ek was en dis waar ek vanaand is nie. Van my vrou, my kind en die hele kruisgenerasie span, wil ons vanavond vir sê, 'n voorspoedige nuwe jaar. Mag hierdie jaar 'n jaar van deurbraak en oorwinning wees in jou lewe, soos nog nooit van tevore nie. Laat elke onmoontlike situasie, dat jy voor dit sal staan en sien hoe God vir jou 'n pad oopmaak. Ons eer en ons loof U, want U is waardig om geprys te word. In Jesus' naam. Amen.